Ek wil net vir julle wys, hier is ons nou besig by 'n kliënt se huis wat ons weet, bietjie trofees afstof en 'n bietjie regmaak, herstel. Nou is dit die tipiese klein trofeekamer wat ons kry. Hierdie kamer is redelik oukei, maar soos jy kan sien, is dit oop hierso, so jy kry wind en weer van hier af deur, so vir al daai trofee. Hy gaan redelik wind en weer kan kry. En dan hierso by die ou se kaggel, vuur. So hier met tye kom hier hitte op, rook en so en so, daai trofees raak lekker stowwerig. Val daar teen die gras, gaan jy nou insekte en goed kan kry. Daai trofee, hulle op die oog af lyk hulle baie mooi. Die kliënt het ook self gesê die trofees is baie mooi. Maar as hulle afval, dan as ek hierdie nou al herstel. Hierdie ore was heeltemal oop hier so aan die kant. Weet ons het hierdie trofee alweer mooi gemaak. Maar ja, soos ek altyd sê, die trofees is baie mooi. Daar's geen skade nie. Nou hierdie het ons afgehaal. Kyk hoe lyk daai ore. Hulle is daar teen die dak. Ons het nou obviously 'n bietjie oopgemaak, want ons gaan hulle weer bymekaar sit. So maar daai ore trek heeltemal los omdat hulle droog word. Van die oog af lyk hierdie trofees in 'n baie goeie kondisie. Maar ons hier is eintlik verskriklik baie werk. Hulle raak droog. So ons behandel weer die trofees. Ons maak hulle mooi. Ons doen al die finishing werk weer, al die putty werk wat los. Kyk, hierdie skulls is heeltemal los. Ons maak hulle weer, haal al die ou putty uit as dit nodig is. En sit dit in. Dan het hy 'n ander kamertjie wat hier trofees is. Hier is nou tipies, ek gaan net so gou deurwys daarso. Sinkdakkie. Die trofees het daar teen die muur gehang. So dis baie sleg, hy raak baie droog en kry hitte. So dis wat ons doen en dan gaan ons ook, as jy dit ons hier kan uitkry nie, dan kan jy ons Trophy Care bestel wat dan op die vel gesprei word. So is van dit. Hy het gif in wat enige goggaatjies doodmaak. So dit kan julle ook bestel by ons.